en jy wil net weet, maar wat is ons missie en visie as Doxadeye Wonderboom? Wel, dan is die nuwe vernote aan die plek waar jy wil wees. Ons volgende nuwe vernote aan vind plaas op die 29ste Januarie. So maak seker jy gee jou naam op agter by Connect. Vanuit hierdie aand vind daar 4 weke proses plaas met die naam Inskakel en dit kos slegs R90. Inskakel is 'n proses waar ons 'n pad saam met jou gaan stap om jouself te ontdek, om uit te vind wat jou geestelike gawes is, 'n persoonlikheidstoets wat ons saam met jou gaan doen, en so ook gaan ons kan kyk waar jy kan betrokke raak, wat se bedieninge dalk by jou gaan pas, en ook hoe jy kan bydra by hierdie droom van Doxadeye Wonderboom. Ons vrouebediening staan bekend as Cherish en ons wil graag hierdie jaar afskop met 'n lekker kuier waar ons saam gaan droom en gaan beplan vir die jaar wat voorlê. As jy op enige manier wil betrokke raak of miskien net meer inligting wil hê, dan nooi ek jou uit na ons Cherish info aand die 31ste Januarie om 6:30. Sit jou naam op by Connect en dan sien ons jou daar. Ons eerste doopgeleentheid vir 2024 is die 4de Februarie om 10:00 die oggend of 6:00 die aand. As dit die volgende stap is in jou geestelike journey saam met die Here, kom maak 'n draai by die Connect Lounge en ons hoop om jou te sien by ons volgende doopgeleentheid. Het jy al ooit gewonder wat is die prototipe kind van God? Wel, Proto is geskryf juis om hierdie vraag te beantwoord. Proto is 'n 21-week disippelskapsproses spesifiek vir tieners. Dit kos R650 en dit is 21 weke waar jy soveel gaan leer oor wie jy is as kind van God. Jy wil nie hierdie ene mis nie. As jy 'n tiener is, asseblief gaan maak 'n draai daar by Connect en kontak ons sodat ons jou kan inskryf vir hierdie ongelooflike 21 week proses. Ons hoop regtig om elkeen van julle daar te sien. Noordsirkel Mannekamp 2024. Ek sien jou daar. Dis die 23ste tot die 25ste Februarie. Ek is daar, hoop om jou daar te sien. Ek is by die mannekamp. Ek is daar. Ek sien jou daar. Ek is daar. Hoop om jou daar te sien. Ek is daar. Ek hoop om jou daar te sien. Ek gaan daar wees, hoop jy gaan saam met kom. Ek is daar. Hoop om jou by die mannekamp te sien. Ek gaan mannekamp toe. Wat van jou? Ek is daar. Hoop om jou daar te sien. Rakende die huwelik sê die woord, die man sal sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef. En hulle sal een word. En dit is so 'n belangrike konsep in die huwelik. Unity is ongelooflik belangrik. Eenheid in finansies, eenheid in geloof, eenheid in besluite, hoe om kinders groot te maak. Dis die huwelik. En ons nooi jou na ons huweliksbelegging toe met die naam Ons is een. Dis op die 13de Februarie. R300 'n paartjie, dit sluit kos in. Kom, ons sien jou daar, skryf in agter by Connect. Hallo familie. Hier by Doxadeye Wonderboom is daar verskeie plekke waar jy jou bediening kan uitleef. Een van hierdie plekke is die feesdiens. Jy kan deel word van 'n besonderse span wat verseker dat die verloop van elke diens suksesvol is. As jy wil deel wees van die feesdiens, gaan maak 'n draai by Connect. Jong manne, En jong vroue van Pretoria weet jy wat dit beteken om jou roeping as man en as vrou uit te leef? Wel, ons het 'n kursus met die naam Radiance en die manne het 'n kursus met die naam Discovery. En hierdie is 2 kursusse wat juis hierdie vraag vir jou beantwoord. Hierdie 2 kursusse skop albei af op die 11de Maart om 7:00 en dit vind plaas hier by Doxadeye Wonderboom. Die kostes beloop as volg. Dit kos R950 vir Radiance en R1800 vir Discovery. So ons wil jou graag uitnooi, kom maak 'n draai na die diens by ons Discovery en Radiance Lounge. En dit was dit vir ons familiediens. Dit is so lekker om vanoggend saam met jou te kan kuier. Is lekker om weer 'n klomp ou gesigte te sien. Party nuwe gesigte, party gesigte redelik honger, want ek dink is week 3 van jou Januarie, wat se naam? Wat noem mense dit? Ag, daai Januarie daai, daar vergeet ek hom heeltemal. Skus, ek's bietjie honger. Dit is heel moontlik wat daar gebeur het. It's amazing om deel te kan wees van kerk en jy het nou klomp goed gesien wat daar aangaan en ek besef dis baie inligting en soos ek al sit, ek probeer myself altyd indink as iemand vir die eerste keer hier moet instap en hulle kom sit hier en hulle ken nie kerk nie of is vir hulle 'n nuwe ervaring en hulle sien al die goed, wat dink hulle? En een van die goed wat nou net by my opgekom het is, jy weet, ons
vra geld vir kursusse en staf, en 'n mens mag dalk dink, dis 'n bietjie vreemd, die evangelie is mos verniet. En dit is so, maar met elke kursus wat ons aanbied, wil ons dit in excellence doen. So, ek kan jou verseker dat elke bedrag wat gekoppel is aan elke kursus, is omdat daar heel moontlike studiemateriaal saam is. Jy gaan heel moontlik koffie kry. Party groot kursusse soos Discovery is omdat daar hemde en staptoere en sulke goeders by betrokke is. En daai budget word regtig so noukeurig uitgewerk om te sorg vir daai kursus gedurende die jaar. So ek nooi jou, elke kursus is deel van ons visie om mense te bemagtig om 'n city changer te kan wees daar waar hy gaan. Vandag is ons visie Sondag. Nou visie is 'n ongelooflike belangrike ding, want as jy nie vir iets mik nie, dan kan ek jou beloof, gaan jy dit raak skiet. As jy jou ketty vat en jy mik vir niks, jy gaan niks raak skiet. Jy is gemaak om 'n visie te hê in jou persoonlike lewe. Jy is nie net hier om asem te haal en te sê, Here, die dag wanneer ek my eerste asemteegie invat, dan begin hierdie journey van my, en die dag wanneer ek my laaste een uitblaas, of dit nou as ek oud is en of dalk iets voor dit gebeur, dan is dit verby, en die tyd wat ek hier was, my werk was maar eintlik dat my longe soveel as moontlik in en uit asem, en ek moet my lewe geniet. Die Here roep ons om met 'n visie te lewe. Dit om te trou, jou huwelik moet 'n visie hê. Wat is die visie agter jou huwelik? Is dit nou net die volgende ding wat jy doen, want op 'n stadium het sy nikkerig geraak, want sy het gevoel, what's die next step vir ons? En toe vra jy nou maar om te trou, en ja, dis nou maar, the rest is history. Wanneer ons gesinstoewydingsproses doen, dan vra ek altyd vir die jong ouers daarso, right, so, hoekom het jy kinders gekry? Dan sê hulle soos, hulle het nie daai vraag verwag nie. Dan van hulle sê self, ek het nog nie so daaraan gedink nie, dan dink ek, jy is 'n bietjie laat om nie daaraan te dink nie. Dit verander nogals jou lewe so effens, nee. Elke ding wat ons doen het 'n visie. En die Here het ons 'n visie gegee. Wanneer ons kinders kry, dan het ons 'n visie met hoekom kry ek hierdie? Wanneer ek 'n sekere beroep kies, wat's my visie met daai beroep? Wanneer ek my besigheid begin, wat's my visie met daai beroep? Wanneer ek in die oggend opstaan, julle, wat's my visie vir die dag? Wat wil u uit hierdie dag uit hê? Wat wil u uit hierdie seisoen in my lewe hê? Wat wil u in hierdie jaar van my lewe hê? Walt Disney het op 'n stadium 'n visie gehad dat hy prentjies kan teken wat beweeg van 'n eend wat praat. Of van 'n muis wat praat. En almal het hom gesê, jy's 'n bietjie mal. En hy dank hom toe af en hy begin hierdie visie uitleef, en nou is ons hoeveel jaar later, en dis vir ons nie eens meer vreemd om 'n animasiefliek te kyk nie, want daar was iemand wat 'n visie gehad het en hy het hierdie visie begin uitleef, en kyk waar is hy vandag. Steve Jobs is die ander ene. Op 'n stadium het hy gesê, yes, imagine ons kan sulke oulike silwer rekenaartjies hê met 'n appeltjie wat skyn en alles lyk net nice en almal wil net dit hê want dit is wow. Dit is 'n Apple hier dan. Sê iets van jou. Ek wil net sê ek het 'n Apple. Ja, jy doen seker IT. Dis gewoonlik die IT ouens wat iets te sê het. Hy het 'n visie gehad. En kyk waar is ons nou. Dis een van die indien ek hou nie noodwendig trek heeltyd met wat waar nie, maar dis een van die suksesvolste maatskappye in die geskiedenis, indien dit nie nou nog steeds heel bo is nie. Nou, dis voorbeelde van twee mense wat nie 'n goddelike visie gehad het nie, want Walt Disney en Mickey Mouse en my iPhone het regtig nie noodwendig die koninkryk verbeter nie, of vergroot en uitgebrei nie. Wat van as ek sit met 'n goddelike visie, julle? Wat van as ek die oggend wakker word en sê, Here, wat is die visie vir hierdie dag? Wat as 'n gemeente gaan en sê, luister, God het vir ons 'n visie gegee. Jy weet, 'n goddelike visie is niks anders as om te sê, God het gesê nie. God het gesê. Weet die rede hoekom Abraham duisende kilometers ver kon trek. Jy weet, daar's 'n paar groot stories in ons kinderbybels, Jona, Daniel in die leeukuil, Dawid en Goliat, en ek kan hulle so opnoem, maar en dan is daar 'n paar stories wat so half bietjie, ons is nie so bekend vir ons nie, maar as ons 'n bietjie in die dieper detail ingaan, dan besef ons, hierdie is eintlik groot, jy weet, God sê vir Abraham, luister, vat jou vrou wat nou al 'n bejaarde is, en dan trek jy baie ver weg. Deur die woestyn, Here, ja, deur die woestyn. Hoe ver? Baie ver. Okay, Here, is reg. Cool. Wanneer moet ons gaan? Nee, so gou as moontlik. Okay, Sarah, jy gaan ons, papie.
En dit is nie al nie, Abraham, ek gaan vir jou 'n kind gee. Okay, Here, ja, ek wou nogals op die 90 wou ek nogals 'n kind gekry het. Vir my soos 'n goeie challenge gevoel. Hoekom kon hy dit doen? Hoekom kon Abraham 1000 kilometer ver travel, net hy en sy vrou, deur die woestyn? Want God het gesê. God het gesê. En wanneer God sê, dan is dit nogals iets wat hy mooi deurdink het. Dis nie soos ons soms wat goed sê en dan dink ons, ek moes nou nie eintlik dit gesê het nie, of 'n week later ook, dit wat ek gesê het is nie meer relevant nie, weet ek moes ook net bietjie gewag het vir meer inligting. Julle, as God sê, dan het God gesê en God het besluit en God weet hierdie is wat hy wil hê en hierdie is die beste vir sy koninkryk en hierdie is die beste vir my en jou. Abraham kon dit doen want God het gesê. Hoe kon Moses gaan en 1000 Israeliete, nee, miljoene Israeliete, duisende Israeliete deur 'n see vat? Want God het gesê. My vraag vir jou is, wat sê God vir jou? Wat sê God vandag vir jou? Kyk, ons spreek nie baie hieroor nie, want ons moet alles in konteks sien. Jy weet, as ons 'n ding verkeerd gaan oordra sonder die realiteit dat ons praat van, maar wat hierdie goeie Vader vir my kom gee het in Jesus Christus. Alles moet deur dit gesien word. Julle, maar ek wil vandag vir jou sê, wanneer God 'n visie kom neersit, dan kan jy of Moses wees wat deel is van die visie wat met die staf staan en jy kan hom in die water gooi en vir duisende jare daarna praat mense oor, wow. Die eerste fliek wat ek gaan kyk het was The Prince of Egypt. Slaan hy sy staf in die water. Die see word mure aan die kant en die walvis swem so, en ek dink net, daar is net 'n animasie van hoe dit moes gewees het. Kan jy imagine hoe dit moes gewees het? Julle, wanneer die Here 'n visie kom neersit vir 'n stad, wanneer die Here 'n visie kom neersit vir 'n kerk, wanneer die Here 'n visie kom neersit vir 'n individu of 'n organisasie, dan kan jy of Moses wees wat die een wees wat die staf vashou en die Here werk deur jou, of jy kan Farao wees en beleef hoe die Here teen jou werk. Daar's 'n harde realiteit, julle, wat ek en jy moet besef, en dit is dat ek gemaak is om die Here te verheerlik. Ek is nie gemaak vir myself nie. Die beste plek waar ek vreugde kan beleef en die lekkerste, mees vreugdevolle plek vir my lewe is om die Here te verheerlik. Maar kom ons begin net by die begin van, ek is nie hier om gelukkig te wees nie, ek is hier om God gelukkig te maak, en gelukkig het hy gemaak dat dit die plek vir my is waar ek die gelukkigste is. John Piper het 'n stelling, hy sê, God is most satisfied with me when I am most satisfied in him. Skryf daai op jou muur. God is most satisfied with me when I am most satisfied in him. Ek het vanoggend besluit om Doksady 'n wonderboom toe te kom. Wat ook al die rede is, wie ook al jou oortuig het, great. Ek is bly daarvoor. Maar hierdie gemeente funksioneer op 'n visie. En elkeen wat deel is van hierdie gemeente as vennoot, koop in hierdie visie in. En hierdie visie is nie wat ons sê Matteus 28, die visie wat Jesus vir die kerk gegee het, is nie goed genoeg nie, en ons wil hom nou net so 'n bietjie kom opknap het. Nee, dis 'n unieke uitdrukking van Matteus 28. En as jy nie weet nie, Matteus 28 is die vers waar hy sê, gaan dan na al die nasies, gaan na Judea, Samaria en na die uithoeke van die aarde gaan en doop hulle in die naam van Jesus Christus, gaan leer hulle wat ek julle geleer het. Doksady, julle, soos nou 25 jaar, amper 30 jaar, wat Doksady bestaan is nie gebore uit sukses, of strategie of kreatiwiteit nie. Ongelukkig is dit soveel keer die oorsprong van dinge wat ons doen. So ons wil suksesvol wees, of ons voel ons is kreatief, of ons het hierdie strategie in ons hart. Dis nie gebore uit 'n 30-jarige Alan Platt met ambisie nie. Alan Platt is die vorige leier van Doksady. Ek sê, hierdie gemeente is gebore uit die feit dat God hard en duidelik gepraat het. God het gesê. En vanoggend wil ons jou meer kom vertel oor wat God gesê het vir hierdie gemeente. Want as jy in 2024 besluit, ek wil deel wees van hierdie,
Dan is die hart dat jy vanoggend hier uitstap en jy het hoendervleis en jy voel, hierdie is waar ek wil wees, ek is geroep tot hierdie visie. Of dalk stap jy uit vanoggend en jy voel, ja, ek is nou regtig nie so excited soos Reinhardt nie. Dan wil ek vir jou sê, dan sal heel moontlik 'n ander uitdrukking by 'n ander gemeente wat 'n ander uitdrukking van Jesus se visie het en gaan leef dit uit met alles in jou. Maar aan hierdie gemeente het die Here vir ons 'n visie gegee en is Habakuk 2 vers 14. The glory of the Lord will cover the earth as the waters cover the sea. Ek weet nie of jy al ooit die voorreg gehad het om te scuba of om diep genoeg te snorkel dat jy nie kan staan nie. Dis dan wanneer jy besef, in die see is water oral. Elke liewe visie, elke anemoon, elke liewe krappie, elke liewe seekat, elke liewe organisme in die see is bewus van die water om hulle. Ek wil jou vra, kan jy imagine as ons omgewing, die plekke om ons kan dit opnoem, Wonderboom, Oeverkruin, Gesina, Valeria, Riviera, Rietfontein en Pretoria Noord, so kan ons die hele sfeer van hierdie gemeente gaan plot. Kan jy dink as elke liewe organisme bewus was van die water, van die heerlikheid van die Here, soos wat elke liewe visie bewus is van die water in die see. Dis wat ons glo met ons Here hart, maar die Here het vir ons 'n strategie gegee en ons wil graag vir jou 'n video speel en is nie die kortste video wat ons al gespeel het nie. Maar toe ons hierdie diens beplan het en is so amazing dat elkeen van die omtrent 30 kampusse reg oor die wêreld vanoggend 'n visie Sondag het waar ons praat oor die visie van hierdie beweging. Toe ons hierdie video kyk, toe besef ons gaan dit nie beter kan sê as hierdie nie. Ons baie moeite ingesit in hierdie video. Dit is ongelukkig Engels. Die rede daarvoor is omdat ons nou al wêreldwyd kampusse geplant het, is dit die taal wat meeste mense verstaan. So in plaas van dat ons 30 video's maak met verskillende tale, het ons gehoop dat vanoggend jy dit in Engels kan kyk. So ek wil jou vra, kyk hierna en laat die Heilige Gees met jou praat deur hierdie. Elke keer wanneer ek dit kyk, dit is vir my net incredible. Dan deel ons met jou die visie van Doxa Deo. Dankie. Doxa Deo is the glory of God, a city vision, impacting communities, a family on mission, mobilizing city changes, A church, a school, a charity, a training institute. in many locations. a movement of city changers. Faith that reaches the lost. Love that heals the pain. Hope that restores what is broken. This is who we are. Doxa Deo's vision is to bring God's transforming presence to global cities. You're probably wondering how we got here. Well, let's find out. For nearly 3 decades, Doxa Deo has been impacting cities across the globe, and it all started in a local church in Pretoria, South Africa. We're on our way now to hear from Alan and Liana, who were there at the very beginning. Hi everyone, this is Alan and Liana Platt, and we have the privilege to be the father and mother of Doxa Deo. In 1992, we, together with our family, Duncan and Amy, moved to Pretoria to a struggling church. But we had faith that the church could flourish. Yeah, and not just that the church could flourish, because 2 years into that journey, as the church was really just sensing the grace of God, God challenged our hearts to have faith for a city. In 1996, we launched our second campus, and it was also the birth of Doxa Deo. And of course, Doxa Deo, meaning the glory of God, the combination of these 2 words from Greek and Latin, because it was based on this conviction that the promise given to the prophet Habakkuk is true still for us today, documented in Habakkuk 2 verse 14, that the knowledge of the glory of the Lord will fill the earth as the waters cover the sea. We were inspired by Mark 6,
where Jesus multiplied the fish and the bread. Jesus' disciples were concerned for the hungry crowd, but Jesus had compassion on them. And he said, "You, give them something to eat." The disciples had to organize the people in groups of 50 and 100. And as they began to hand out the bread, the miracle started to take place in their hands. We believe that God calls us to have compassion on the people of our city. We organize people in groups, and we believe the miracle of the grace of God will happen through the hands of our people. And that is why we have one church in a city with various locations taking the church to the people. This means we can be big enough to make a difference, but small enough to remain a very personal ministry. We see beautiful creativity and synergy that makes this family something special. At first, our team functioned from one office, but when we grew to 5 campuses, we had to release ministry teams led by campus pastors to engage our cities in their various locations. These pastors would take responsibility to establish the city-reaching vision in their geographical area. At that time, Alan and the leadership were approached by some of our people. They challenged them to be more aware of some of the challenges in the city. So they embarked on this midnight drive to the inner city, where they thought they would be confronted with the sin of our city, but they were actually confronted with the deep pain in our city. So the calling became clear. How do we address the core issues at the heart of pain and brokenness? By moving from concern to compassion, Doxodeo had to shift in their way of thinking about the church and realize that the church needed to be a missional community of believers, that the people were not just coming to the program, but people were the program. We can impact cities by engaging people in all spheres of society: church, education, social society, business, sports, arts, media, and civil society. We embarked beyond just church activity to start with a private school to engage education from a Christ-centered worldview. We also founded Pop-Up, a non-profit organization to address the pain of people who have no jobs. In the same season, Metamorpho was established as a year for kids after school to discover their identity and calling in life. We even established an arts ministry called the Original Arts Company. The shift from church to include other entities expresses the essence of our vision and has exploded to many ministries and organizations that influences every sector of society. To our surprise, we experienced another big shift in the Doxodeo story. At a global apostolic summit in Singapore, during a time of prophetic ministry, global leaders surrounded Alan and prophesied over Doxodeo that God was not just giving us one city, but 12. We then looked back to Mark 6, where we discovered that the miracle was exported with 12 baskets being left over. We sensed that God was challenging us to take what we have been blessed with in one city to 12 cities across the globe. One global church in many locations. During this pivotal moment in our history, we faced a deeply challenging experience. After enjoying years of positive cash flow, we suddenly found ourselves in a financial crisis. This not only required crisis management, but also prompted a season of deep reflection and introspection. There were moments during this season where we could have easily believed that it was the end of the line. And yet it's often in our toughest times that we experience the most growth. This held true for Doxodeo as well. This season became a time for us to refocus on the essence and the core of our message, the centrality of Christ and His finished work. This needed to permeate our thinking, our communication, and every facet of our ministry. The message of Jesus arrested our thinking. He became flesh, and we saw His glory full of grace and truth. Jesus prayed before He died,
They are not of this world, as I am not of this world. But as you have sent me into the world, I now send them into the world. We realized that though we are not of the world, we need to be in the world. So that meant we had to shift our entire way of thinking about church. And we realized that the church had to become a missional community. It's not just that people were coming to a program, but the people were the program. And this started a whole process of rethinking the way we raise city changers, people who know God and love people and who impact their world. So in 2010, we're sensing the grace of God upon Doxa Deo, and we feel challenged to engage in partnerships, finding synergy with other ministries for greater kingdom impact. And so to facilitate that, we create a platform for dialogue and discussion that we called the City Changers platform. That exponentially over a few years started to develop in what we now call the City Changers movement. We now have the privilege of engaging with church leaders, educational leaders, business leaders, and societal leaders of influence in over 32 nations, where God is giving us grace to take what we learn in Doxa Deo and translate it into practical application relevant to environments all over the world. In recent years, we experienced God challenging us to trust Him to enter a season of extreme acceleration of the mission. Over the 5-year period, we planted 14 new campuses. We saw the establishment of the Stadtreformer in Germany, while London Food and Fuel Bank accelerated. Pop-Up established multiple centers across South Africa. Our first consulting company, CCI Professional, was birthed, and Life Work Leadership, our training program for societal leadership, was launched and saw expansion into Namibia in Africa, and Orlando, Fort Lauderdale, Miami, and Jacksonville in the United States. CCEP, our City Changers Equipping Program, grew from 3 to 7 learning centers. CCM took its first steps in Zambia. We took ownership of children's homes in Bloemfontein and Wilgewetel, and we saw the formation of the Doxa Deo Marathon and Cycling Clubs. Our worship and arts movement, Revelation Enterprises, gained incredible momentum, and the first Doxa Deo album in 15 years, titled Complete, was launched. We saw our income grow by 42% and our Sunday attendance grow by 23% in those 5 years. We celebrate His victory, His divine acceleration. We celebrate the multiplication of city changes, and we celebrate cities with accelerated global impact. Our City Changers Conference in 2018 gathered our leaders from across the globe and served to stir missional intentionality in our people. It cemented the fact that Doxa Deo, as a missional community, establishes Christ's mission in the world. The church is central to God's mission, and therefore our primary reason for existing is to serve His mission on earth. What is this mission, you ask? We have summarized it as the following: faith, love, and hope. Faith that reaches those who are spiritually lost, love that heals social pain, and hope that restores systemic brokenness. That is why Doxa Deo is known as a family on mission. The year 2020, with a global pandemic, rocked the world like never before. In spite of all the challenges, the Lord blessed us with incredible grace and wisdom. We experienced a radical reinvent and rethink to much of our engagement locally and also globally. A metamorphosis was taking place, and from Mark chapter 2, we experienced the challenge not to put new wine in old wineskins, meaning structures had to change to accommodate the challenges that COVID and lockdown brought.
a whole new intentionality developed in how we disciple missional individuals, how we build missional communities in our church and other entities, and also how we establish missional ecosystems in our cities. So a healthy rethink of how we equip city changers, how the church functions, and how we engage our city was the result. Since then, we are very intentional about effective discipleship and also how we take the mission to the people. We are so grateful that we are still experiencing unparalleled grace and favor over our ministry. The COVID pandemic brought a renewal that we celebrate today. We could never have imagined what God would do in and through this ministry and what He will still do. And each of you are a part of this story, the story of Doxa Deo, the glory of God. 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 It's amazing dat iets wat omtrent 5 kilos van hier af begin het, 'n impak op die hele wêreld het. En alhoewel dit great is om te hoor wat in die wêreld gebeur en hoe hierdie droom besig is om in ander stede, Duitsland en Amerika en Londen en oral, is dit vir my en jou ongelooflik belangrik om te verstaan dat die droom nie geskuif het nie, maar dat die droom uitgebrei het en dat die droom en die visie nog steeds relevant is vir waar ons vandag is. Kan jy vandag jou geestesbril opsit en met God se bril kyk na ons omgewing, na Wonderboom, na Anlin, na Waverley en waar ook al jy vandaan kom, en waar ook al elke persoon wat vanoggend hier sit vandaan kom, en sê, hoe sal hierdie area lyk as die heerlikheid van die Here, soos die water die seebodem bedek, die dominante stem, die dominante opinie en die dominante heerskappy is. Jy weet, die woord heers is vir my nogal is vir my 'n baie mooi woord. Wanneer ek die woord heers hoor, dan dink ek dat ek aan sport dink. Ek weet nie wie van julle kyk Formula 1 nie, maar Max Verstappen is uit 3 jaar in 'n ry nou het hy gewen. Hy heers. Die ander is op die baan, maar jy sien hy heers. Wanneer die reis klaar is, dan soos praat hulle gaan met die ander en dan die dominante opinie of die dominante fokus is op hierdie persoon wat heers. En ek en jy moet verstaan, daar's baie ander invloede in ons omgewing. Daar's baie ander magte, daar's baie ander stemme. En God wil nie net nog 'n stem wees in jou lewe nie. God wil nie net nog 'n stem wees in Wonderboom nie. God wil die stem wees. Hy wil die een wees wat heers. Maar daar's 3 goed wat in die pad staan van hierdie heerskappy wat in die gees 'n realiteit is, maar wat ons nog nie met ons eie oë kan sien nie. En dis die feit dat mense verlore is. Mense is verlore, mense sit met pyn, mense is gebroken. En moenie die prentjie te ver skuif van jouself af en dink, o, daar is iewers op by 'n robot iemand wat verlore is nie. Partykeer is dit ons familie, partykeer is dit jou broer, partykeer is dit jou suster, partykeer is dit jou vriend, partykeer is dit jou kollega, partykeer is dit jou buurman. Die mense wat verlore is reg om ons. Nog 'n ding wat in die pad staan van dat ons kan sien die Here is besig om te regeer, is mense se pyn. Party mense sit met die pyn omdat hulle met daai pyn wil sit, want hy het nou al vrede gemaak met daai pyn en dis nou maar wie hy is. Party mense sit met pyn want dinge verkeerd gegaan in hulle lewe waarvan dit nie hulle skuld is nie. Die punt is mense sit met pyn. Ons het 'n uitreik later hierdie kwartaal. Ons kwartaal 1 uitreik is waar ons hoop om by Melchisedek. Is op die hoek van Soutpansbergweg en Voortrekkerweg. Stadium as dit woonstelle, as jy nou daar verby ry, jy ruik die pyn. Letterlik. Wanneer die mense wat daar uitgeloop kom, doen jouself 'n guns, gaan stop by die garage oorkant en hou net 'n bietjie dop. Hoe lyk die mense se gesigsuitdrukking wat in en uit daai plek uitloop? Dis absoluut mense wat verlore is, wat in pyn leef. En die derde ene wat in gebrokenheid vasgevang is. Julle kan jy vanoggend saam met my saamstem dat 'n verlore, pynvolle, gebroke Wonderboom en gemeenskap is nie God se wil nie. Dis nie hoe God dit beplan het nie.
Dis nie hoe hy dit uit die hemel uitgespreek het nie. Nee, maar hy kom en hy gee sy kruis, hy kom gee sy seun en op die ou ende raak die verlorenes, raak mense wat geloof het. Op die ou ende is daai persoon wat jy jouself nie kan indink nie, wat so verlore was, raak die persoon met die geloof wat besig is om op te staan en te sê, maar hierdie is wat God sê oor my lewe. God sê gee sy seun en dit maak dat die pyn in liefde omgesit word, dat die kerk kan gaan en liefde die oplossing vir die pyn is. En die kruis maak dat daar waar dit tans gebroken lyk, kan ek en jy vandag en eintlik maar die hele jaar, ons hele jaar tema is hoop. Of hoop, hang af hoe jy dit lees. So sien dit as ons gaan hierdie jaar en alles in wat nie in lyn is met die Here nie en ons sê hoop. Oral waar daar gebrokenheid is, kan ek en jy sê, luister, Jesus Christus is die hoop vir my wêreld. Net Jesus se gebed, Onse Vader, hy sê vir ons, hier so ek wil hê julle moet bid, en dit beteken nie elke keer moet ons presies daai woorde gebruik nie, maar hy sit sekere beginsels neer, en hoe hy hierdie gebed afsluit, is eintlik maar die krag agter hierdie hele jaar se tema wat hoop is, en ons reeks waarmee ons volgende week begin. Hy sê, Here, laat dit so wees, soos dit in die hemel is, so ook op aarde. Ek wil vandag begin by jou die vraag te vra, hoe lyk jou lewe in die hemel? Hoe het God jou lewe persoonlik? Maak dit eers persoonlik. Wat is God se uitspraak vanuit die hemel uit? En hoe sou my lewe op aarde lyk as dit sou wees soos dit in die hemel is? Dan vat ons dit bietjie weier en sê, hoe sou my gesin lyk? My direkte sfeer van invloed. Hoe sal my gesin, hoe sal my huwelik lyk op aarde soos dit in die hemel is? En dan wil ons dit vat na ons visie vandag toe en eintlik maar vir jou die vraag kom vra. Hoe sal die sfeer waar jy betrokke is? Soms is ons werke en daar waar die Here ons geplaas het, is vir ons so las en ons kan nie wag om te ontsnap elke dag uit dit uit nie. En ons kom nou uit 'n Desember vakansie en wraggies is ons weer terug in daai sfeer waar ek werk en Here, hierdie mense moet net asseblief tot bekering kom of skuif my. En Jesus sê in sy gebed, hy sê, Vader, moenie hulle verwyder uit die wêreld uit nie, maar heilig hulle daar, waar ook al die Here jou geplaas het, of jy deel is van die kerksfeer, of jy is deel van die regeringssfeer, sosiale dienste, besigheid, jy het jou eie besigheid, jy is dalk in die mediasfeer, die kunste, die education en die sport, dis min of meer, ons hele wêreld word vasgevang in daai 8 sfere. Waar ook al die Here jou geplaas het, of dalk sit hy 'n ander sfeer vanoggend op jou hart. My vraag aan jou is, hoe lyk daai sfeer in die hemel? Hoe sal die onderwysstelsel lyk op aarde soos dit in die hemel is? Julle kan jy dit imagine? Dis van die Here ons hiervoor kom neersit het. Jy weet, hy sê Johannes 3 vers 16, ons ken die vers baie goed, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Amazing evangelie is die waarheid. Ek wil ons terugvat na die eerste 2 woorde toe, hy sê, so lief het God die wêreld gehad. Hy sê nie, so lief het God die mens gehad nie, so lief het God die man gehad, of die vrou gehad, of sy kinders gehad nie. Hy sê, so lief het God die wêreld gehad. Elke plantjie, elke dolfyn, elke ysbeer, elke ding wat deel was van sy skepping, sê hy dit so lief, dat hy sy seun gestuur het, sodat ek en jy wat aangestel is om te heers oor die wêreld, nie verlore sal gaan nie, want God weet, wanneer ek en jy die hoop in Jesus Christus vasgryp, het dit die effek tot op die ysbeer. Amazing is dit. 'n Fout wat ek en jy nie kan maak nie, is om by 'n staatsinstansie in te stap en te sê, hier is maar net 'n deel van my lewe wat ek so min as moontlik probeer doen, wanneer ek my paspoort moet hernie. Die res van die tyd, net so rukkie terug moet ek my bestuurslisensie hernie. Maar toe sien ek, hy is nou eintlik al 3 maande verval. Niemand sê hierdie goed vir jou nie. En iemand sê vir my, hoor iemand, moenie jou tyd mors nie, gaan daarna 'n plek in Centurion toe, en ek gee nou vir julle hierdie raad vandag. Gaan daarna 'n plek in Centurion toe, die plek se naam is Echo Park. Ek sê, ja, maar soos is dit onwettig, gaan ek moet meer betaal? Ek sê, nee. Ek sê vir jou 20 minute en as jy in en uit, ek sê, kyk, ek bid in die aande, maar nog nie daarvan is ek nou nog nie oortuig nie. Julle, ek gaan soontoe. Maak 'n afspraak.
Ek kid you not, 20 minute stap ek daar uit. 20 minute. Ek staan al buite, ek soos okay, wat is die catch? Het hulle my kredietkaart gekloon binne? Ek WhatsApp die persoon, ek sê, hoorie, hierdie is unbelievable, hierdie is amazing. Die persoon WhatsApp my terug, sy sê, daai plek gee my hoop vir ander sisteme in ons land. Ek wil vir jou sê, die Here het nie net aan sy seun gestuur en aan die kruis gesterf, sodat jy vandag hier kan sit en, dankies. Hy het dit gedoen dat die hele wêreld die vrug pluk van sy goedheid. Hoe lyk die plek waar die Here jou geplaas het? Hoe lyk jou sfeer? Hoe lyk jou werk? Hoe lyk jou besigheid? Hoe lyk die plek waar jy werk? Hoe lyk jou kollegas? Waar ook al jy funksioneer, dit kan in meer as een van hierdie sfere wees. Hoe lyk dit in die hemel? Dis wat ek jou vanoggend wil vra. So, as jy by die deur ingekom het, het jy so 'n kroontjie gekry. Dit is 'n kroontjie of 'n krokodilvingertjie. Lyk bietjie soos dit ook, nee. Ons gaan 'n oomblik vat, so 4 minute en jy die geleentheid gee dat die Heilige Gees met jou praat en sê, hierdie is hoe dit waar jy geplaas is. Dalk is dit 'n sfeer waar jy nie werk nie, maar die Here kom plaas die sportsfeer op jou hart vanoggend. Dis okay, ons nie reëls Jan betrokke nie. So Here, wat sê u? Hoe is hierdie in die hemel? Hoe lyk die sportsfeer in die hemel? Vader, ek kom spreek dit uit, want ek weet dis u hart vir wat ons mee besig is in hierdie stad vanuit hierdie gemeente uit. So ek wil jou vra, vat so 5 minute, ons gaan penne uitdeel. Ons is bewus daarvan dat nie al die penne so lekker skryf op die sticker nie, maar dis okay. Onthou wat jy wou skryf en daar agter het ons permanent markers. So as jy nou 'n pen nodig het, kan jy jou hand net opsteek. Ons het ouens wat reg is om dit vir jou uit te deel. En dan wil ons 'n paar minute gee. Sê Here, kom vergroot my horison in terme van my geloof. Hoe lyk my sfeer in die hemel? Want dis wat ek voorkom vertrou in die naam van Jesus. Kom ons vat hierdie oomblik van geloof. Amen.